almal sê om positief te bly in hierdie onsekere tydperk. Alles gaan okay wees. Julle moet hard leer en gesond bly en onthou om te oefen. Ek wil net vir die graad 7 sê wat volgende jaar hoërskool Helderyn toe gaan. Ek hoop julle geniet dit verskriklik. En onthou om jou masker te dra. Hey julle, ek is Quentin Hollenbach, die eerste van Seens Hockey kaptein. Aan al die graad 7's wat nou hier 'n onsekere tydperk gaan. Ek verstaan, ek is self matriek, dis my ook baie de mekaar. Want ons vat die ding soos hy kom en ons maak net die beste van die situasie. Ons net positief bly en nie moed verloor nie. Dan van die skoolse kant af wil ek net sê, julle moet veilig en gesond bly by julle huise. En van die hokkie se kant af hoop ek dat julle fiks bly en julle oefeninge doen. En dan sien ons julle allemaal volgende jaar by Hoërskool Helderyn.